Erlebnis der Jakob Jakobs. Ben was te suinig om 'n sak toe te koop. Toe sy neus op 'n dag begin loop. Toe gebeur iets baie sleg. Ben se neus loop ver, ver weg. Hy het lank gesoek, maar ek is bevrees. Dit was neusie verby met sy neus. Dit was skoon veld en verlore. Weggeraak tussen sy ore. Ben was regtig moedeloos en depressief. Tot hy eendag uit die bloute 'n mooi poskaart kry. Griepnis uit Egipte. Ben sê kon hier wees. En dit was onderteken met liefde van jou neus. 'N vliegtuigkaartjie is baie duur. Maar die reine waarheid is, Ben het sy weggeneem verskriklik erg gemis. Hy het ver gevlieg en lank gesoek. Deur die woestyn, in die wind, by 'n Nyl, en piramides, het die kind sy neus gevind. So, koop vir jou 'n sakdoek en onthou maar, dat dit mos daarom heel wat minder as 'n vliegtuigkaartjie kos.